Die stryd om vryheid het nog nooit verander nie. Dit is nie die botsing van nasies of die rusie van stamme nie. Dit is dieselfde ewige stryd tussen diegene wat oor ander wil heers en diegene wat weier om te buig. Kyk mooi en jy sal die waarheid sien. Die oorloë van die verlede en die konflik wat nog moet kom is nie swart teen wit nie en ook nie mense teen mense nie. Hulle is die tydlose konflik, die onderdrukkers teen die vryes. Hulle wat ons vryheid wil steel en ons kinders van môre wil beroof. Die grootste misleiding is die masker wat die onderdrukker dra. Soms lyk dit soos ras, soms lyk dit soos godsdiens, soms lyk dit soos patriotisme, maar dit is altyd 'n illusie. 'n Triek om ons teen mekaar op te vryf terwyl die ware vyand van vryheid in die skaduwees wegkruip en spot terwyl ons onsself vernietig. Wins maak uit ons bloed, stryd en opoffering.